Goeiemôre Oosies. Ons begin vandag eers met jou huiswerk, so ek gaan eers kontroleer of jy dit reg gekry het. Ons merk oefening 7.2 en ons begin by nommer 1. Goed, by nommer 1 gee hulle vir ons funksie f van x wat gelyk is aan 3x. Nou nommer A en B was nie 'n probleem nie, ek gaan net kyk na vraag C en D. Vraag C, gee hulle vir jou fx is gelyk aan min 9. Ons kyk na ons gegevens, wat weet ons? Fx is gelyk aan 3x, so ons vervang vir fx dan nou met 'n 3x. 3x gelyk aan min 9, so x is gelyk aan min 3. Goed, vraag D. F van A is gelyk aan 1. Goed, hier lyk dit nou even anders, so ek gaan terug na my definisie toe. In plaas van fx het ons nou 'n fa, so in plaas van 3x het ons dan nou 'n 3a. So dit gee dan vir ons 3a is gelyk aan 1, so a is gelyk aan 'n derde. Reg, dan gaan ons na vraag 2 toe. Nou by vraag 2 lyk ons funksie nou 'n bietjie anders. So nou kry ons die funksie s van t is gelyk aan 2t min 5. En nou sê ek hier net vir jou. Onthou, as hier nou gestaan het f van x gelyk aan 2x min 5, dan weet ons dadelijk x is die insetwaarde. So die definisieversameling is jou x-waardes. So jou waardeversameling, jou y-waarde, sou dan die hele fx gewees het. So nou as ons kyk na ons nuwe funksie, en ek praat van die definisieversameling, dan praat ek van die insetwaarde, en die insetwaarde hier is t. En jou uitsetwaarde is s van t, so jou waardeversameling is dan die s hakkie t. Goed, wat het hulle gedoen? Hulle sê vir jou die definisieversameling is 1, 2 en 3. So wat moet jy weet? Jy weet T is die element van die versameling 1, 2 en 3. Ek en jy soek nou die waardeversameling. So wat moes jy maar net doen? Ons vervang eers vir T met die 1. So ons kry S van T is 2 maal 1 min 5 en dit gee vir jou min 3. As ons die T waarde vervang met 2, 2 maal 2 is 4, 4 min 5 gee vir jou min 1. En dan as T gelyk is aan 3, 2 maal 3 is 6, 6 min 5 gee vir jou 1. So jou waardeversameling is dan die versameling min 3, min 1 en plus 1. Goed, ons gaan kyk na vraag 4. By vraag 4 gee hulle vir jou die funksie f van x is gelyk aan 2x min 1. En nou vra hulle heel eerste vir jou, bepaal die waarde van 2fx. Nou 2fx weet ons is 2 maal met fx. So al wat ons doen, in fx se plek vervang ons 2x min 1, ons vereenvoudig en ons kry 4x min 2. By vraag B vra hulle vir ons die funksie f van x min 2. Goed, dadelijk weet ons, die funksie f van x is 2x min 1 en ons trek 2 daarvan af en ons antwoord dan daar is 2x min 3. So, geen probleem daar nie. Dan gaan ons na vraag C toe. By vraag C vra hulle vir ons, wat is f van 2x? Goed, ek het daar vir jou begin met ons gegewe vergelyking. Funksie f van x is 2x min 1. So, in plaas van 'n x het ons nou 'n 2x. So, in plaas van x het ons nou 'n 2x. So, f van 2x gee vir ons 4x min 1. Dan vra hulle vir ons, nou, hulle wil weet wat is f van x min 2. Goed, funksie f, die x, verander nou na x min 2 toe.
So x daar moet verander na x min 2 toe. So as ons vereenvoudig daar, dan kry ons 2x min 4 min 1. En dit geef vir ons 2x min 5. Goed, dit neem ons dan nou na voorbeeld 5 toe. Voorbeeld 5 gee hulle vir ons die funksie f van x is x plus 1 op 2. En nou verander hulle die vraag bietjie. Toon aan dat f van hapkie 2x min 1 gelijk is aan x. Mense, dit het ons geleer as daar staan toon aan dat of bewys dat, dan moet jy dadelijk jou vergelyking opdeel in linkerkant, regterkant. So wat staan links van jou is gelijk aan teken? Daar staan f van 2x min 1 en aan die regterkant het jy x. So ons gaan na die linkerkant toe. F van 2x min 1. So my funksie, x is nie meer x nie, x is nou 2x min 1. So wat gebeur met x? X word 2x min 1. So ons vervang in ons oorspronkelike formule in, dan lyk dit so. Dan in die teller kan ek dan nou vereenvoudig, daar bly net 2x oor, in die noemer bly daar oor 2, en 2x op 2 is dan net gelijk aan 'n x. En as jy dan jou linkerkant en jou rechterkant vergelijk met mekaar, dan is jou twee kante gelijk aan mekaar, so linkerkant gelijk aan rechterkant. Vraag 6. Hier gee hulle vir jou funksie f van x en nou is dit gelijk aan hakkie x min 2 kwadraat min 1. Nou is jou vraag, toon aan dat f van 2 plus x gelijk is aan f van 2 min x. Goed, toon aan dat, so ek verdeel heel eerste gauw linkerkant, rechterkant. Goed, ons linkerkant, f van 2 plus x. So f van x, x is nou 2 plus x. Wat gebeur met x hier? Hy word 2 plus x. Reg so, ek het in vervang, so die binnenkant van my hakkie vereenvoudig nou na x toe, so x kwadraat min 1 is dan gelijk aan my linkerkant. Aan die rechterkant werk ons nou met f van 2 min x, so x daar is nou 2 min x, so x hierso is dan nou 2 min x. So ek het klaar vir jou invervang hier, hier bly nou 'n min x oor, min x kwadraat is ook maar x kwadraat en daar bly oor x kwadraat min 1. Reg. En dan kan ons sien die linkerkant is gelijk aan die rechterkant. Goed, vraag 7. By vraag 7 gee hulle vir jou die waardeversameling. En die waardeversameling is nou I is die element van die versameling 0, 3, 8. En hulle gee vir jou funksie g van x is x kwadraat min 1. Nou wil hulle die definisie versameling hê. So hulle wil vir x hê. So al wat jy gaan doen, jy gaan onderskeidelik vir i met 'n 0 vervang, dan gaan jy vir i met 'n 3 vervang en jy gaan vir i met 'n 8 vervang. Goed, ek het dit vir jou gedoen daar. Nou kom ons kyk eers hierso. As ek die min 1 ander kant toe vat, dan bly daar oor x kwadraat is gelijk aan 1. Hoe kry ons die kwadraat weg? Ons met die vierkantswortel trek. Maar wat moet ons net onthou? As ons die vierkantswortel trek, dan moet jou antwoord wees plus of min. So in hierdie geval is x nou plus of min 1. In hierdie kant, ek het nou vir i 3 gemaak, ek vat die min 1 ander kant toe, trek die vierkantswortel, en ons kry x is gelijk aan plus of min 2. Hier het ek vir i 8 gemaak, die min 1 het ander kant toe gegaan, so x kwadraat is 9, so x is gelijk aan plus of min 3.
En nou kan ons gaan skryf die definitieversameling. Dit is x is een element van die versameling. Min 1, min 2, min 1, 1, 2 en 3. Ek herhaal net, min 3, min 2, min 1, 1, 2 en 3. Reg so. Goed, ons gaan na voorbeeld 8 toe. By voorbeeld 8 sê hulle vir ons, funksie g van x is 2 tot die mag x. Goed, toon aan dat 2 keer gx gelijk is aan g van hakkie x plus 1. Toon aan dat, wat denk ek dadelijk, linkerkant en rechterkant. Goed, ons kyk linkerkant. Ons sien dadelijk 2gx. So ons gaan vervang in gx se plek dan nou dadelijk vir 2 tot die mag x. En nou denk ek net, wat moet ek onthou van die vermenigvuldiging van magte? Dit sê vir my, ek moet my exponente by mekaar tel. Hier is so onsigbare eniekie, so ons gaan kry 2 tot die mag 1 plus x. Aan die rechterkant g van x plus 1, so dadelijk hierdie x het een x plus 1 geword, wat word van hierdie x? Hy word een x plus 1. En vergelijk jou linkerkant en jou rechterkant, en jy weet, hulle is gelijk. So linkerkant gelijk aan rechterkant. Ook is goed, dit was dan nou al jou huiswerk. Ek vertrou dat jy self jou somme reg gekry het. Nou vir oulaas wat die reguit lyn aan betref, kyk ons net vandag vinnig gou weer na die vergelyking van 'n reguit lyn. Goed, dink gou mooi. Hoe lyk die vergelyking nou weer? Ek hoop jy stem dadelijk met my saam. Dit is y gelyk aan mx plus c. Wat onthou ons van m? Dis ons helling. Wat onthou ons van c? Dit is ons y afsnit. Goed, nou gee ek vir jou 'n grafiek. Geef jou die skets van 'n reguit lyn. Hierdie reguit lyn sny die y as by 0 en hy gaan deur die punt 3 en 6. En die vraag is nou, ons moet die vergelyking van die lyn bepaal. Goed, waar sny ons lyn die y as? By 0. So ons weet dadelijk dat ons c waarde gelyk is aan 0. So al wat ek en jy moet kry, is nou ons helling. Is dit 'n probleem? Nee, dis nie 'n probleem nie. Want ek ken twee punte op my lyn. Goed, die oorsprong, wat is die koördinate van die oorsprong? Dit is 0 en 0. En ek ken die punt 3 en 6. So om my helling dan te kry, gaan gebruik ek gewoon weg net my helling formule, waar ek sê y2 min y1 gedeel deur x2 min x1. Ek het klaar in vervang en my helling is gelyk aan 2. Maar nou is daar 'n alternatiewe metode waarvan ek persoonlik self hou en hy is die ouetjie wat so lyk. En helling is y op x. Die y dui vir ons die vertikale verplasing aan. X dui vir ons 'n horisontale verplasing aan. So as ek nou maar my prentjie gaan kyk en ek kyk van die y afsnit af, hoe gaan ek verplaas om by hierdie punt te kom? Goed, my vertikale verplasing gaan wees 6 eenhede op, want ek wil in lyn met daai punt kom. So as ek 6 opgegaan het, wat doen ek? Ek moet 3 plekke na regs gaan. So dit is 6 op, 3 regs, want dan vir my sê my verplasing is plus 6 op, plus 3. En dit gee dan vir my, my helling is gelyk aan 2. So enige een van hierdie twee metodes kan jy gebruik. En dan vir oulaas, wat is my lynse vergelyking? Y is gelyk aan,
Ek vervang vir m met 'n 2, 2 maal x plus 0 en dit los dan net vir my y is gelyk aan 2x. Reg so, oukies. Ek hoop almal is gelukkig met hierdie voorbeeld. Goed, ons gaan na voorbeeld 2 toe. Goed, by voorbeeld 2 gee ek vir jou nog 'n lyn. Hierdie lyn sny na my y as by min 1 en hy gaan deur die punt min 2 en 5. Bepaal die vergelyking van die lyn. Goed, gelukkig almal, my y afsnit is gelyk aan min 1. So wat kan ek dadelik doen? My c-waarde is min 1. Nou moet ons ons helling gaan bepaal. Weer eens, as ek nou vir my helling kyk, watter twee punte ken ek nou? Goed, die y-afsnit weet ons gaan wees die punt 0 en min 1 en die ander punt is 2 en 5. So as ek dan in vervang, y2 trek of min 1, geef my 5 plus 1 op x2 min x1, geef my min 2 min 0 en my helling is gelyk aan min 3. Alternatief, as ek nou my verplaasing gaan kyk, goed, ons is hier by min 1, ek wil by 5 wees, wat moet ek doen? Ek gaan 6 plekke opgaan en as ek dan daar is, moet ek 2 plekke na links gaan. So my verplaasing is dan plus 6 op min 2 en my helling daar is ook min 3. So ons lynse vergelyking dan, y is gelyk aan min 3x min 1. Goed, laaste voorbeeld. Nou gee ek vir jou 'n reguit lyn. En al wat ek van hierdie lyn weet, is dat die punt min 3 min 1 en die punt 1, 3 op my lyn lê. Bepaal nou die vergelyking van die lyn. Goed, hoekom lyk hierdie nou anders as die vorige twee voorbeelde? Want ek ken nie nou my y afsnit nie. Is dit 'n probleem? Is glad nie 'n probleem nie, want ek het twee punte. So met daai twee punte kan ons nou dadelik ons helling gaan bepaal. Hoe bepaal ons ons helling? Met ons formule. Goed, so ek het gesê y2 trek af min 1, so dit is dan 3 plus 1 en x2 min x1 gee dan vir my 1 min min 3, so ek kry plus 3. So ek het 4 op 4 en dit is gelyk aan 1. Nou gaan ek na my vergelyking toe. Ek vervang vir x my helling met 'n 1. So y is gelyk aan 1x plus 3. Praat verkeerd, want ek ken nie my c-waarde nie, nê? So y is gelyk aan 1x plus c. So ek moet vir c gaan bereken. So hoe doen ek dit? Nou gaan kies jy enige een van hierdie twee punte. Ek het eers daai punt gebruik, 1, 3. So ek het vir y 3 gemaak, ek het vir x 1 gemaak. So ek kry vir c gelyk aan 2. Alternatief, ek gaan gebruik die ander punt. Ek vervang vir y met min 1, ek vervang vir x met min 3 en ek kry ook c is gelyk aan 2. So, my reguit lyn se vergelyking nou, y is gelyk aan x plus 2. Oukies, goed, nou hiermee kom ek aan die einde van vandag se les. Ek gaan asseblief vir jou vra dat jy vir huiswerk vir my oefening 7.4 nommer 3 sal gaan doen. Baie dankie, ek praat volgende keer weer met jou.